Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings vanoggend. Ja, vanoggend kom dit uit Heidelberg uit. Is lekker om weer terug te wees in een van my vorige gemeentes. Hartseer omstandighede in die sin dat ek volgend 'n roudiens moet hou of 'n begrafnis hou van 'n lidmaat hier. Ek wil regtig vir Jonita Brand se familie sê baie sterkte. Ons bid vir al haar familie en al haar vriende die troos van die Here toe. Ons gaan voort met Hosea 7 vanaf vers 15. Ek is die een wat hulle geleer het. Ek het hulle arm sterk gemaak, maar teen my beplan hulle kwaad. Hulle keer terug na wat nutteloos is. Hulle het soos 'n slap boog geword. Hulle leiers sal deur die swaard val, oor die vervloeking wat hulle uitgespreek het. Dit sal hulle bespotting wees in Egipte land. Vriende, hoor die pyn, die teleurstelling in die stem van die Here. As hy sê, hy is die een wat die volk geleer het. Hy het hulle gevat, sy volk gemaak, hulle het Egipte gelei. Hy is die een wat hulle die land gegee het. En nou draai hulle teen hom. Hoor dat God wil hê dat ek en jy sy liefde, sy sorg, moet antwoord. Ons moet dit antwoord met 'n liefdesverhouding met hom. Hoe lyk jou antwoord? Amen. Here almagtige God, help ons om te reageer. Help ons om raak te sien waar U in ons lewe betrokke is. En help ons om dan gepas te reageer op U waarheid. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen.